Nou ek en Willie honde sit om die vuur. Sit en gesels oor crime terwyl ons drink aan 'n bier. Die ouwe die aand af tot Maandag, van Dinsdag is hy weer 'n volle offisier. Nou kom ek vertel julle die storie agter sy naam. Eintlik is die ouwe getrainde polisieman. Dat lyk hy doen dit vir die fun, want sy neus is die ding wat die criminals laat run. Hulle gebruik sy neus in die veld as 'n gun om criminal activities uit te vang. So vang jy nou sy naam. Sy neus is die ding wat sy skill laat ontstaan. 1K criminals agter tralies gevang en ons daar was die ou die eyster. As hy praat, het die criminals aan hom geluister. Jy kan hom nie belieg nie, want hy luister. Baie sê hy moes gegaan het vir 'n onderwyser, want hy leer die criminals om aan die land se reëls te luister. En sommige wat luister, is vandag nog baie wyser. Maar something terrible het eendag sommer net gebeur. Willie Hondeneus het sy eie lesse geleer. Hy was 'n constable toe begin hy te steel valuable information wat mense met hom deel. Toe beland sy nonsens diep in die straat. Die gangsters het gehoor en vorm toe formaat. Hy kon nie eers meer loop in die straat, want almal het hom gehaat toe die waarheid moes uitkom dat hy die een is by wie die drugs nie verbykom, want hy gebruik dit vir homself, jong. Hy gebruik innocent stories om sy nonsens te cover. Sy stories bly net undercover tot die polisie dit discover. Nou sit en weer die ouma stuk in 'n karre. Ja.